Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag Sondag, die 10de September 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport net kortliks. Die voorblad van die rapport: Afriforum wil kelderboer Regter pos. Sy vaar uit oor mense met minder melamien. Sy standpunte: Piet Viljoen en pronkertoos oor Bugatti. Paniek oor 5 moorde in val. Facebook skelms, kroek lekker in Afrikaans. Pas op vir gedokterde diesel. Afriforum eis dat een van die regters in sy kielderboer appelsaak haar in die saak moet onttrek. Regter Raylene Keitley is een van die 5 regters van die Hooggeregshof van Appel wat tans moet beslis of die straggeliet kielderboer wel haatspraak is. Vir persoonlike boodskappe, in Afrikaans is die nietste wapen wat die slinkse kyberkrakers gebruik op sosiale media se rekeninge suksesvol te kraak. Boona bemagtig kunsmatige intelligensie die kybermisdadigers met vertellings van hulle hoë gehalte dat hulle vir die meeste van die mense onmoontlik raak om tussen egte en bedrieglike boodskappe te kan onderskei. Die mense moet maar versigtig wees vir die kyberkrakers. Die hoof van een van KwaZulu-Natal se voorste seenskole is geskors omdat hy onder meer sy vroulike kollegas as hot en sexy as hulle kwaad is bestempel het. Llewellyn Bruggen, hoof van die Christian Preparatory School in Pietermaritzburg, het benewens beweerde sekspraatjies ook glo baie gedrink by skoolgeleenthede en op kollegas gevloek. Bruggen ontken al hierdie beweringe. Hy sê dis alles deel van 'n poging van die adjunkhoof Eric White om uit sy pos te kan verwyder. White het 4 jaar lank as skoolhoof waargeneem voordat Bruggen 17 maande gelede aangestel is. Die Klerksdorper wat glo 'n man tot in die waaksaal geslaan het, is uiteindelik 'n goeie ou, sê die aanvallige rooi kop wat midde in 'n bloederige liefdesdriehoek in die dorp staan. Volgens Natasha Visser, wat 28 jaar oud is, het sy en Wernig Botha wat 33 is, die vermeerde aanrander, onlangs 'n verhouding aangeknoop. Sy en Hilton Pretorius, wat breinskade opgedoen het, toe Botha hom glo in 'n parkeerterrein toegetakel het, was vroeër in 'n verhouding wat sy tans beëindig het. Wernig is nie 'n slegte ou nie, hy is inteendeel heeltemal die teenoorgestelde. Hy is 'n wonderlike mens, het Visser gister aan die Sondag Koerant gesê. 2 maande nadat Dywin Jonas verdwyn het, toe hy sy wit Volkswagen Golf aan 'n voornemende koper gaan wys het, kon sy familie hom uiteindelik te rustig gelê het. DNS-toetse het gewys die uitgebrande lijk wat kort na Jonas se verdwyning in George gekry is inderdaad hy. Die klein gemeenskap van Conwell in George het donderdag aand 'n verbyrit gedenkdiens vir 26-jarige Dywin gehou. Sy oorskot is saterdag in sy grootworddorp Hubertina in die Oos-Kaap begrawe. Jonas het op 17 Junie het hy verdwyn. Sy laaste selfoonboodskap aan sy lewensmaat, Michelle van Rooyen, was dat hy op pad was na Wildernishoogte. Sy het nooit weer van hom gehoor nie. 'N week later is sy uitgebrande lijk in Uniondale gevind. Die twee broers, Julik Olkers, wat 30 jaar oud is, en Marciano Danster, wat 25 is, wat in verband met sy moord gearresteer is, het intussen hulle borgaansoek in die George Landershof laat vaar. Hulle staan tereg op aanklagte van vervalsing, moord, die besit van gesteelde goedere en bedrog. Die ANC se nasionale leierskops is keelvol daarvoor dat hy saam met die ANC aan bewind is in Johannesburg, en sal die DA mosie ernstig oorweeg om Johannesburg se stadsraad te laat ontbind. ANC leiers na aan president Cyril Ramaphosa die afgelope week besluit dat hulle die DA se mosie om die Johannesburg se raad te ontbind kan ondersteun, omdat die verhouding met die EFF, die regerende party, erge skade aangedoen is. Gemeentelede van die Victoria's Life Ministries Kerk in Eerste Rus Pretoria beskuldig hulle predikant daarvan dat hy hulle kerkgebou aan 'n ander leraar wil weggee. Die gemeente sê pastoor Teken Botha, wat die grond besit waarop die kerk gebou is, het in Augustus uit die bloute met 'n wildvreemde pastoor by die kerk opgedaag en hom as hulle nuwe leraar voorgestel. Irwin Apies, 'n evangelis en 3 kerkraadlede, Lena Moses, haar dogter Suzette Motse en Grace Snyders, sê die kerkraad is hoogs ontevrede dat pastoor Botha hulle nie geken het voordat hy besluit het om 'n nuwe leraar vir die kerk
aan te stel nie. Multichoice, die SAIK en ETV swaai vuiste oor TV balbesit van die 2023 wêreldbeker rugby toernooi se uitsaairegte met beskuldigings van boelietaktiek wat selfs in die hof kan draai. Al drie uitsaaiers en selfs borge is die UFC in vir mekaar oor die peperduur aanloklike sportkykstof wat die massa's kykers lok en waarvoor adverteerders en borge duur betaal, maar wat uitsaaiers uiters snoep is om te deel. Heathstreek kan met reg beskou word as die heel beste, veelsuidigste cricketspeler wat Zimbabwe op die internationale verhoog verteenwoordig het. Streek het in 254 wedstryde vir sy land gespeel, 1990 toets en 2901 daglopies aangeteken, 216 toets en 239 eendagpaaltjies ingeoes en was vir 3 jaar lank Zimbabwe sy nasionale hulpafrigter en vir nog 2 jaar die hoofafrigter. So Engels as wat hy was, kon hy vlot Ndebele praat en die Ndebele kultuur was sy passie en tog het Streek 70% van hulle plaas afgestaan volgens die grondbesettings in Zimbabwe in die vroeg 2000s. Desondanks het hy in sy land geglo en in sy hart is seun van Afrika gebly. Daar is net een ding wat Damien de Allende nie geniet van sy nuwe posisie in die Springbokspan nie. Die senter is nou die spanse amptelike onderkaptein, maar hy hou regtig daarin van om met die skeidsregters te praat nie. As iets met sy koalisie gebeur, dink ek Eben Etzebeth sal die blazer kommunikeer en oorvat, het Allende gesê. My aanwysing as onderkaptein is meer 'n kommunikasie dinge met die agterspelers. Ek sal kyk wat in die wedstryd gebeur en dan boodskappe van die agterspelers na die voorspelers kan deurgee. Ek dink eerlikwaar, onderkapteins is net 'n benaming. Elke speler het volgens hom 'n spesifieke taak en is leiers in hulle eie posisies. Tot min mense se verbasing het die Ire Malfuis van Roemenië gemaak. Hulle het al muntige 12-3 gedruk om Roemenië met 82 teenoor af te ransel. Hoewel die Roemeniërs min weerstand gebied het, het die fiksheid nogtans nie ongesiens verby gegaan nie. Wanneer hulle duikslaaf wil uitvoer om die Ierse aanval te stuit, was dit Peter Vatte. Baie geluk aan Ierland, met hulle oorwinning van 82 teenoor 8 van Roemenië. Een moedige eerste helfte deur Alistair Kutse se Welwitsjas was nie genoeg om die eerste wêreldbekerskok van 2023 te sorg nie. Italië het na rusttyd 5-3 ingereg om Namibië met 52 teenoor 8 in Sint-Etienne te klop. Baie geluk aan Italië. Die Internasionale Kriketraad sal die Protea se eislike bonus van 76 miljoen rand betaal as die nasionale span die boerpot slaan en die eerste keer in hulle bestaan die wêreldbeker wen. Is die Suid-Afrikaanse span van Themba Bavuma verslaande finaliste in Indië. Planloos en sonder oplossings, so bestempel Anthony Klaasens die All Blacks se vertoning vrydag aand in die openingswedstryd van die wêreldbeker rugby toernooi teen Frankryk. Klaasen het 'n half dosyn toetse vir Frankryk gespeel van 2013 tot 2014 en is die seun van die oud bokkaptein Wynand Klaasen. Terselfdertyd sê Klaasen die Franse sal in hulle noppies wees om die een te kan wen, want dit is nou minder waarskynlik dat hulle die Springbokke in die kwart eindstryd sal moet aanvat. Die Australiërs kon gisteraand 'n sug van verligting slaap nadat hulle wêreldbekerveldtog op 'n wennoot begin het toe Georgia met 35-15 die knie voor die Aussies moes buig. Baie geluk aan Australië. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel for you is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-339 te kontak. Hulle sal jou voertuigsregistrasie namens jou behartig. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal en sterkte vir die Springbokke vir vanavond.